Welkom terug by die Groot Ontbyt. Dit is ons groot voorreg om vanoggend met die bekende radiopersoonlikheid, aanbieder en vervaardiger Carla McKenzie te praat. Goeiemôre. Goeiemôre, dis lekker om hier te wees. Dankie. Heerlik om jou vanoggend op ons geelbank te hê en jou bietjie beter te leer ken voordat ons later bietjie sport ook gesels. Maar jy is nou al jare deel van hierdie, kom ons sê, vermaaklikheidsbedryf. Hoe was jy as kind gewees? Het jy altyd gedink, weet jy wat, hierdie is iets wat ek wil doen? Eintlik nie, maar op 'n mate ja ook. Ek was baie in sport, ek het hokkie gespeel, alle sportsoorte, bergfiets gery in Stellenbosch. Maar ek het ook baie radio geluister op pad skool toe wanneer dit nou nie winter hokkie seisoen was nie. En daai verwantskap waar iemand vir jou tuis laat voel en dan die sport vir jou ook gee, dit het toe op 'n manier saamgesmelt later in die lewe en ek's baie dankbaar daarvoor. Jy's betrokke by radio en televisie. Ja. Maar wat maak radio magic? Daar's iets in radio wat jou byt. Wat is dit? So ek doen glad nie teater nie, maar ek doen radioteater. So dis the theater of the mind. Wat ek van radio hou is dat baie jy doen TV, maar wanneer jy radio doen, dis baie keer nie dieselfde kyker of luisteraar nie. So wanneer iemand vir jou sien, dan het hulle glad nie idee dat jy is nie. So wanneer jou mond oop is, dis Carla. Ek hou daarvan, want jy luister vir 3 ure of is in mekaar se geselskap die hele tyd, maar jy hoef nie eintlik te weet wie ek is of hoe ek lyk nie. Dis net die gevoel agter radio en dit is wat ek altyd verlief is. Ja. Waar het radio vir jou begin? Waar het jy die eerste keer agter die mikrofoon aangeskuif? Campus radio. So meer as 15 jaar gelede op Stellenbosch. Ek dink dit was die beste leerskool wat jy kon daar leer sonder dat daar duisende mense vir jou hoor. En ek dink ja, dit het daar begin. As kind was jy baie aktief en fisies geweest, want ek weet jy het 'n junior Suid-Afrikaanse skool hokkie gespeel. Ja. En jy hou van fietsry. Waar kom dit van kind af? Dit kom van kind af, maar ek dink die omgewing waar jy ook bly maak ook 'n impak van hoeveel ure of minute jy buite wil wees. En ek dink in 'n dorp so Stellenbosch, as jy daar deur Stellenbosch ry, dan sien jy die hele tyd mense draf. Jy sien die hele tyd mense fietsry. So dit raak tipe van deel van jou lewe. En toe toevallig toe ek 'n bietjie goed in hokkie ook. So toe vat ek dit dan verder. 'n bietjie goed. Ja, 'n bietjie goed. I'm not playing that one, maar okay. Doen jy steeds enige sportaktiwiteite? Ek doen. So dis hoekom ek juis op my fiets is, want ek hoef nie noodwendig 'n maatjie saam met my te hê as ek min tyd het of baie tyd het nie. As 'n mens nou deel van 'n sportspan is, dan is dit nou moeilik met radio elke dag om dan ook by oefening te wees elke dag en ek wil nou nie my spanmaats teleurstel nie. So ek doen maar dinge waar ek genooi word, waar ek deel van 'n span kan wees, maar andersins is ek maar op my fiets. Jy praat van elke dag. Hoe lyk jou elke dag? Want dit moet mal besig wees. Ja, so vandag is 'n klein bietjie anders, maar maandag tot Vrydag, ek het altyd vir myself gesê, ek het so liefde vir radio, dat ek wil nie net Saterdag en Sondag ingaan om my radioprogram te doen en dan Maandag tot Vrydag nie. So Maandag tot Saterdag is ek by RSG, elke liewe dag in die middag, en dan wanneer daar 'n seremoniemeester werkie is of daar ek is op my fiets wat ook al, dan sal ek dit dan in die ander ure inpas, maar elke liewe dag is dit radio. Wie is nou mense wat jou geïnspireer het en veral in die radiobedryf? Sjoe, daar is 'n hele paar mense, maar ek dink as ons kyk na Marietta Kreer, sy is 'n goeie vriendin van my toe sy by RSG gewerk het by Spitstyd en ons gesels nog steeds, maar jonger mense wat ook ander vroue wil beter maak, soos Elma Smit. Sy het vir lank in Suid-Afrika gewerk en sy is nou in Londen. So ek dink mense wat vir hulle self die beste wil hê en dan vir ander mense ook die beste wil hê. Wat wil jy nog bereik? As jy nou dink aan jou loopbaan en ek dink veral baie keer praat ons in vroue en sport wat nie altyd ons nie baie sien nie. Dit is iets waaroor jy passievol voel. Wat wil jy nog bereik in jou loopbaan? Sjoe, dis 'n moeilike vraag, want as 'n mens terugkyk op die jaar, byvoorbeeld einde 2026 wanneer ons nou daar uitkom, dan dink jy, sjoe, ek het nog 'n hele paar dinge gedoen, maar dit was beplan om hard te werk. Wat ek gedoen het was die beplan nie, die geleenthede wat ek gekry het nie. So ek dink wat ek nou graag wil doen, wat ek nog wil bereik, is om in die oomblik te wees terwyl jy ongelooflike dinge doen. Partykeer kyk jy terug en sê, "O, ek het hierdie gedoen, maar ek was so gestres, ek kan dit nie onthou nie." So ek dink nou hierdie tydfase in my lewe wil ek net wees waar ek is terwyl ek dit doen. Teenwoordigheid, ja. As jy gepraat van teenwoordig, mens kan nie teenwoordig wees as daar nie iemand is om dit mee te deel nie. As daar nie iemand is wat jou kan ondersteun nie, of met wie jy vreugdes kan deel, of wie jy kan ondersteun nie. Ondersteuningsnetwerk is vir jou baie belangrik, het jy al gesê. Ja. Wie is jou ondersteuningsnetwerk?
My ondersteuningsnetwerk is my familie, veral my ma en my sussie. Ek vertel alles vir my ma, maar partykeer vergeet sy wanneer ek regstreeks moet wees en dan bel sy my. Hulle sussie, wat doen jy? Ek is in die Sy ateljee. vergeet nie, sy weet, sy mag jou Ja, sy bel. mag my bel. Also dit is definitief my familie en dan die vroue soos ek genoem het, Cass Naidoo, Alma Smit wat regtig nie net hulle werk in sport doen nie, maar ook vir jou kyk en sê, okay, jy doen goed. Nog steeds? Ja, nog steeds. Dis merkwaardig. Dit is my ondersteuningsnetwerk dink ek dra by tot die sukses wat anders sê ek het, wat ek nou het, ja. Carla, jy gaan ook later die sport met ons deel vandag en ons sien so uit daarna dat jy vandag vir ons die sportnuus gaan bring. Baie dankie vir die lekker gesels. Dis heerlik om jou beter te leer ken en op die geelbank te hê. Baie dankie dat ek kan wees op julle verjaarsdag. Dis 'n groot plesier. Dit is die wonderlike Carla McKenzie. Met 13 gaan nie wat na die nuus gesels ons ook sport met haar.